goeie dag en baie welkom hier op ons Moreletta kanaal. Ons is blij jy is ingeskakel hier saam met ons. Na die presidentse aankondiging het ons als Moreletta Park gemeente besluit om niet meer op ons perseel eredienst te hou nie tot verdere kennisgeving, so al ons eredienste gaan hier op hierdie platform uitgesaai word om 9 uur in die ochende. Wees asseblief bewust daarvan dat ons kersdagdienst ook 9 uur die ochtend uitgesaai sal word, soos elke sondag wat daarna is sy dienste ook, en onthou dan dat die oujaarsdienst, die 31ste, sal om 7 uur die aand uitgesaai word op ons Moreletta kanaal. Julle kan gaan kyk op ons webwerf, daar so sal julle die skakel kan kry om na hierdie Moreletta Live se kanaal toe te gaan. Dan wil ek julle ook sommer net sê, julle is welkom om die Here nou te kan dien met julle offergawes. Die zapperkode sal op die skerm verskyn as ook die gemeente se bankbesonderhede. Ek hoop julle geniet die dag en mag julle hierdie feesseisoen ook elke oomblik bewus wees van die Here se teenwoordigheid. I surrender all. I surrender all. Oh, to Thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender. I surrender all. Oh, to Thee, my blessed Savior, I surrender. And I get to live for Him. I get to live for Him. Alles in my met kracht en verstaan het ek die lief en ek het die lief voor jou, ek het die lief voor jou, met alles in my met kracht en verstaan het ek die lief. Jesus, Jesus, die een na wie ek smaak. Jesus, Jesus, ek bring vir U my jaar. Wat oorloof van liefde en grote wonderen. Ontvang nou my offer van woorde as ek sing. Ek het die lief voor jou. Ek het die lief voor jou, met alles in my, met kracht en verstaan, het ek die lief. Ek het die lief voor jou, ek het die lief voor jou. Alles in my met kracht en verstaan het ek U lief.
Here, baie dankie dat ons vandag die voorreg het om in u mooie naam te begin. Dankie Here dat ons met u kan praat as die son skyn en as dit donker is, as die stormwinde waai en as ons langs groen weivelde loop. Dankie dat ons in 2020 met al die uitdagings wat dit gehad het, ook saam met u kon wandel. Dankie dat u Gees ons nie verlaat het nie. Dankie dat u ons in die volle waarheid gelei het. Doen dit ook vandag, wanneer ons rondom u woord, u kosbare woord, stil word. Breek levende brood met ons, in die naam van Jesus, die Here. Amen. Dit is die laaste Sondag van 2020, die onstuimige jaar, die jaar wat in die geskiedenis sal afgaan as die jaar van die virus, die jaar wat totaal en al onvoorspelbaar was. Soos wat ek altyd sê, toe ons op 31 December 2019 vir mekaar gesê het, voorspoedige nuwe jaar, het ons nie besef wat lê vir ons voor nie. Dit is so dat in hierdie jaar min dinge vir baie mense sin gemaak het. Anderster gesê, dit was vir baie mense 'n sinnelose jaar. En nou is dit so dat ons as mense soekers is na betekenis. Dit was die groot geleerde Viktor Frankl wat gesê het, die soektog na die sin van die lewe, dit is waaroor die lewe gaan. En toch kry baie min mense sin in hulle lewe. Nog erger, studies wys dat selfs gelowiges op die ouend nie te veel sin en betekenis in hulle lewe vind nie. Dit is altyd uitgestel. Het jy al gehoor hoe sê mense dit vir mekaar? Toe maar, jy sal later verstaan. Daar is 'n doel met alles. God het 'n plan vir jou lewe, maar dit is altyd hipoteties. Ek het eintlik nog nooit iemand gehoor wat sê, ek leef God se plan vir my lewe uit nie. Ek maak 'n punt daarvan om dit te sê, vir myself, want ek ken tog God se plan. Maar die vraag is, veral in 2020, het dit betekenis? Het dit betekenis gehad? En hoe gaan ons 2021 in? En ek wil graag vandag, en so die Here wil, die eerste twee Sondae in die nuwe jaar, saam met jou, uit die Prediker uitreis. Ek het die voorreg gehad om in 2020 ook 'n Bybelskool vir Moreletta daaroor te doen, en die Prediker resoneer diep in my eie hart, want dit is die een boek wat ek altyd wonder met respek. Hoekom het God hierdie boek in die Bybel gesit? Want die Prediker is nie maklik nie. As hy jou vat, vat hy jou nie fliek toe nie, soos ek altyd sê, hy haal jou uit, hy laat jou dink. Die Prediker wonder oor al die uitsprake van mense. Die gewildste uitspraak in die hele wêreld, tot vandag toe, van die Prediker se tyd af, was, daar's 'n doel met alles. Min of meer, alle godsdienste, alle filosofieë, alle filmsterre, almal, selfs in die kerk, glo, daar's 'n doel met alles. Alles gebeur met 'n rede. En toe kom die Prediker en hy sê, kom ek sê vir julle iets oor alles. Vers 2 van sy boek maak oop met die woorde, Prediker 1 vers 2, alles kom tot niks. Alles is 'n gejaag na wind. Dis die twee groot dinge wat hy oor alles sê. Almal sê, alles sal uitwerk. Die Prediker sê, alles is 'n gejaag na wind. Alles kom tot niks. Trouwens, hy is so oortuig hiervan, dat hy dit 14 tot 16 keer sê, alles is niks. Prediker het die sin van die lewe gesoek, terwyl die lewe deur die uurglas loop, soos wat ons allemaal weet wat die doel is van so 'n uurglas. Dit was die manier hoe ons tyd gehou het. En terwyl 2020 se saintjies deur 2020 se uurglas vinnig loop, is die vraag dus wat ons vandag vra in ons eerste reis hier aan die einde van 2020. So, wat is die sin van die lewe? En die antwoord gaan ons sien vandag. Die sin van die lewe is wanneer jy op 'n stil pad in God vasloop, of andersom, wanneer God op 'n stil pad in jou vasloop. Die Prediker het hom besig gehou om betekenis in die lewe te soek op elke moontlike plek. Hy vertel vir ons in Prediker 1 vanaf vers 16, dat hy as koning van Jerusalem
het hy by homself gedink, ek het meer wysheid as almal wat voor my in Jerusalem regeer het. Ek het my daarop toegelê om te verstaan wat wysheid is en kennis, en wat het is om 'n gebrek daaraan te hê. So die prediker begin nou vir ons die seisoene van sy lewe opnoem. Want dit is so, vooral by mans, ons wil in beheer wees. Ons wil weet, en ons wil doelgerig lewe. En toe sê die prediker, kom ek vertel julle so 'n bietjie van my eie lewe, van my eie soektogte na sin, en dit het begin by wysheid. Dit was die modewoord, die inwoord in sy dag. Wysheid. Trouwens, Salomo het ook die wysheidskole waarskynlik begin daar in Jerusalem, om vir jong mense wysheid te leer. En toe wil almal hulle kinders in die wysheidskole kry, en al die ma's en die pa's beklei dat hulle kinders beurse kan kry, en kan sê, jy weet, my kind is op die top 10. My kind dra 'n balkie in ereklere vir wysheid. En toe sê die prediker, die Salomo, ek het dit gehad. I've been there, done it all, and bought the t-shirt. Ek was die wysste ou in Jerusalem. Maar hoekom het dit hom nie tevrede gestel nie? Hy gee 'n rede. Hy sê, ek het agtergekom, dis 'n gejaag na wind. Prediker 1:18. Baie wysheid stel hoë eise. Wie kennis versamel, versamel smart. Die prediker het op 'n dag so gaan sit en dink, en toe sê hy vir homself, myself, weet jy al hierdie wysheid? Al wat dit maak, ek weet net wat alles gaan verkeerd gaan. Hierdie ander manne, hulle gaan aan en hulle worry nie, maar ek weet wat se moeilikheid wag. Ek kan die Bobbejaan agter twee berge gaan uithaal. Ek weet wat lê voor. En toe sê die prediker, kom ek los dit. Toe breek daar 'n nuwe seisoen in sy lewe aan. Prediker 2 vers 2. Ek het by myself gedink, laat ek myself oorgee aan plesier en laat ek die lewe geniet. Toe sê die prediker, weet jy, los wysheid. Kom ek gaan vir plesier. Toe word hy 'n plesiertier. Toe sy voor in die ry saam met die manne met die kanne in die hande wat grappe maak en hy gooi dit. En toe geniet hy die lewe, hy gee hom oor. En toe sê hy vir homself, maar dit het niks opgelewer nie, nog 'n windgryp. En soos ek altyd sê, mens kan wind vang. Kyk, ek het dit pas gedoen. Daar's dit, nou is dit weg. Wysheid, wind. Plesier, hy sê, dit het niks opgelewer nie. Prediker 2 vers 2. Van lag moes ek sê, sinneloos en vir plesier, wat bring dit? Toe dink hy by homself, nuwe seisoen. Kom ek doen iets anders. So hop hy van die een ding na die ander om sin te vind. 2 vers 3. Ek het gewonder, wat sal gebeur as ek my aan wyn oorgee? Nou ek moet sê, dis my snaakse teks hierdie. Bedoel humoristies. Want ek wonder, hoekom het hy gewonder as jy jouself aan wyn oorgee? Ek het al gesien as ouens sê, wyn, hier kom ek, vang my. Ek het al gesien in my studente daar, die manne wat aan wyn oorgee. Wat gebeur met hulle? Hulle word nuwe mense, maar nie in 'n Bybelse sin nie. Hulle is heeltemal van hulle koppe af. En toe vat die prediker voor, daar by die kanne en saam met die manne. En hy sê, en ek was nog steeds op soek na wysheid, maar ek het soos 'n dwaas geleef. Wysheid, toe plesier, toe drank. Niks het hom plesier gebring nie. Toe doen hy iets anders. 2 vers 4, nou vertel hy vir ons daar tot by hoofstuk 2 vers 10. Toe doen hy 'n volgende ding. Hy sê, ek het toe vir my ondernemings aangepak, tuine en parke aangelê, vers 6 van hoofstuk 2, damme gemaak, slawe en slavinne gekry. Vers 9, ek was magtiger en ryker as almal voor my in Jerusalem. Alles wat ek begeer het, het ek vir my veroorloof. Ek het vir myself geen plesier ontsê nie. Toe gaan die prediker vir geld, en toe maak hy dit. Jy sien, hy het van alles 'n sukses gemaak. Hy was die wysste, die plesierigste, die dronkste, en nou die rykste. En hier is sy waardesisteem. Werk hard, speel hard. Jy weet, ek verdien dit. Sê ou nou, die dag vir my, het in 'n groot gemors beland met sy lewe, met geld. Toe sê hy vir my, maar jy weet, ek het dit aan myself gegun, want ek werk hard daarvoor. Toe mors ek dit alles uit. Prediker het dit lank al gedoen. Hy het al die T-hemp gedra nog lank voor 2020. Hy het geweet hoe om alles te probeer waar baie mense hulle mee besig hou. 2020 was nie anderster nie. Baie mense het op hierdieselfde plekke gaan sin en betekenis soek.
bij wijsheid, bij plezier, bij drank, bij geld. O ja, en hij zei ook, ek het vir my talle sangers en sangeresse gekry, baie mooi meisies met wie ek die lewe kon geniet. Het klink soos 'n soapie op Kyknet of iets. Klomp vrouwens gekry en het elke aand aan 'n meisie gehad. Ek bedoel, wat losbandige lewe. En hy deel dit met ons om vir ons iets te probeer sê, hier in 2020 se einde. Oppas, die lewe gaan jou nooit tevrede stel nie. En nou erken hy dit. Hy sê vers 12 van Prediker 2, ek het goed nagedink om vast te stel oor dit alles. Hy sê uiteindelik, ek het die lewe gehaat. Prediker 2 vers 17, alles kom tot niks. Regtig? Ek wil hierdie ou se gemaakte man, hy sê ou wat hulle TV-programme oor maak en sê die rykste ou, allemaal wil altyd hulle huis sien en hulle karre sien en hulle meubels. Dit is die ou van wie die ekonomiese tydskrifte sê, hy is nou die rykste in die wêreld. Hy was die Elon Musk en al die hierdie ouens van die Bybelse tyd. En daar sit daai man met al sy geld, al sy huise, al sy plesier, en hy sê vir homself, as ek my hande oopmaak, niks. 2020 was dit vir baie mense. Goeie nuus, dis nie al nie. Onthou ek sê die tema vandag is, toe loop ek op 'n stil pad in die betekenis, die sin van die lewe vas. Toe gaan sit die prediker en hy gaan dink en toe gebeur daar 'n wonderwerk. Vers 24 van hoofstuk 2. Dit is nie aan 'n mens self te danke dat hy kan eet en drink en onder al sy arbeid die goeie kan geniet nie. Ek het ingesien, dis 'n gawe, 'n persent uit die hand van God. Wie kan eet, wie kan geniet as hy dit nie moontlik maak nie? Vir die mens met wie se lewe God tevrede is, gee hy wysheid en kennis en blydskap. Ja, daar gebeur 'n wonderlike ding. Nou wil ek jou gou terugvat. Jy onthou Genesis 3. Adam en Eva, die beroemde wegkruipers. Ek het in die kerk groot geword of die woorde gehoor van kerke, die Amerikaners het gepraat van seeker sensitive churches. Soekerkerke. Dis kerke wat sterk evangelisasie doen en wat ruimte wil skep vir mense wat na God soek. Maar weet jy wat, ek dink mense is beter vlugtelinge as soekers. Wanneer God op die toneel is, kruip mense eerder weg as dat hulle na hom soek. Nie waar nie? Die prediker het nie na God gesoek nie. Hy het alles gedoen behalwe om na God te soek. Want ergens dink baie mense hier in hulle koppe, ook gelowiges. Ek hoor baie gelowiges. Ek het nou die dag het weer getoets. Toe iemand vir my vra, wat is jou bucket list? Wat wil jy nog doen voor die dood is? En ek maak die opmerking, ek wil graag Christus beter ken. En jy kyk my so aan of ek nie lekker is nie, of hy vir my 'n kopseerpil moet gee, dit was een of haar tydskrif. Nee, maar wat wil jy nou regtig doen? Ek sê, ek het nie gejok nie. Maar dit maak nie eers sin vir Christene, so iets nie. Want baie ouens, as jy vir hulle vra, wat wil jy doen? Wanneer sal jy dit vergebring het in die lewe, soos die ou mense altyd sê? Wanneer sal jy gesê 2020 was goed? O, as my besigheid goed was, as ons gesond is. Maar die prediker het dit alles gehad en hy was nie gelukkig nie. Soos jy jou hoop daarop gesit het in 2020, en as dit al is wat jy verloor het, 'n bietjie geld, 'n bietjie onsekerheid gekry het, en wat alles, ja, en jy dink dit was 'n slegte jaar, dan moet jy weer dink. Dan skuld jy jou kop 'n tweede opinie, hoor die prediker. Dit is nie aan 'n mens te danke nie, dit is wanneer God jou raakloop, in jou vasloop, tromp op tromp, in jou vasloop, kop aan kop in jou vasloop. Dit is wanneer God Adam en Eva kom soek. God is die soeker, ek is die wegkruiper. God dank, God het die prediker opgespoor. En raai wat, toe kom God en hy hou 'n partytjie. Dit is my die mooiste van God. Ek het dit nie altyd genoeg in die kerk gehoor nie. Ek het altyd gehoor as God my soek, dan is daar moeilikheid. Ek onthou ou Dominee altyd gesê, die Here kyk vir julle, hy weet wat julle doen, dan sê ek, o, gedorie waar, dis of my ma, of die Here, of die onderwyser, of die duivel, maar ons is altyd op die rooi tapijt. Maar wanneer God soek en vind, die goeie herder van Matteus 18,
Lukas 15. Die Here Jesus van Openbaring 3:20 wat aan die deur staan en klop, dan kom hy met 1%. Hoor nou, hier sê hy, God bring 1%. Wie kan eet, wie kan geniet as hy dit nie moontlik maak nie? God kom kuier vir die prediker en hy sê, kan ek en jy 'n bietjie eet? Dis God se persent. Ja, jy het reg gehoor, net dit. Nie voorspoed, deurbrake, gebedsverhorings, die land wat verander, probleme wat opgelos word, COVID wat verdamp nie. God wat sê, kan ek saam met jou eet? Dis die geheim. Maar jy het insig nodig, so sal ons volgende jaar en ons volgende reis hoor, om dit te verstaan. Jy het nodig om in God vast te loop en te sê, Here, excuse, ek het baie van u gehoor soos Job, maar Here, wil u saam met my eet? En dan sê God vir die prediker, mag ek die eregas en die gasheer by jou leven wees? Hoor mooi, God nooi my nie net vir eet en jy, dit is baie specifiek. Kan ek die eregas wees oor wie dit gaan? Sal jy 'n tafel dek en vir my die ereplek gee? Maar kan ek die gasheer wees wat die maaltijd met jou deel? God bring 1%. Wie kan eet? Wie kan geniet? As God dit nie doen nie. Toe kom sy lewe tot bedaring. Toe vind hy waaragtig sin nie. Toe vind God hom. Toe vind hy die eregas en die gasheer. Toe ontdek hy God op 'n stilpad. En hierdie pad ontdek min Christene. Want meeste Christene is ewe gespanne, ewe gejaagd, ewe gestres, ewe op, ewe onseker, ewe bang, ewe kwaad. Jy noem dit, ons is ewe as die wêreld. Die enigste verskil, lyk het vir my tussen Christene en nie Christene, is dat Christene daarom sê, nee, ons sal bid daaroor, want net die Here kan ons nog help. Maar soos ek altyd sê, die verskil tussen die meeste vergaderings in die kerk en vergaderings in die wêreld, dit is maar dieselfde, die agenda is dieselfde. Kerk begin net met gebed en eindig met gebed, en dikwels kerkdienste ook. Maar wanneer God in jou vastloop, dan sê jy, Here, van nou af, elke ete, elke kuier, elke vriendskap, is jy die gasheer en die eregas. 5 keer, sê die prediker dit. Jy moet gaan lees. Prediker 3 sê hy dit weer 1 keer. Prediker 5 sê hy dit weer 1 keer. Prediker 8 sê hy dit weer 1 keer. Prediker 9 sê hy dit weer 1 keer. Die Here nooi jou vir 'n ete. Hy nooi jou om die rest van jou leven een feestmaal te hê. Ek wil saamvat, 2020 is op 'n einde. 2020 het uitgeloop, klaargeloop. Die sand is deur die uurglas. Die vraag is nie of dit vir jou goeie of slegte jaar was nie. Die vraag is, het jy God op 'n stilpad ontdek en elke dag brood gebreek saam met die Here? En het jy mense genooi om te kom aansit, saam met die Here. Nou die dag, toe ek so daar my straat opry, sien ek het lomp ouens werk aan die pad, en is warm. En ek dink aan die prediker, wat sê om saam met die Here te eet, en ek dink, wat sal het wees as hierdie lomp werkers, vir 'n oomblik net 'n stukkie feest beleef, en ek ry gou terug, na die winkel toe, en ek gaan koop sommer het lompie dinge, en ek roep al die ouens by mekaar, en ek sê, kom ons hou gou 'n lekker stukkie ete en ons vier gou lewe en ons drink koeldrank. En die nou sê vir my, why? Ek sê, want die Here is die eregas en die gasheer. En die nou sê, sir, it's strange, but I believe you. This is what God would do. Ek sê, natuurlijk. 2020 was my 'n wonderlike jaar. Ek het die Here meer gesien, meer kere saam met hom geëet. En ek het sy stilpaaie gevind en ek wil jou uitnooi om dieselfde te doen. Met die jaar af te sluit met die woorde van Prediker 2 vers 24. Dis nie aan jouself te danke dat jy kan eet en drink en die goeie kan geniet nie. Ek het ingesien, dis 1% van God. Wie kan eet, wie kan geniet as hy dit nie moontlik maak nie? Vir die mens met wie God tevrede is, gee hy dit. So is die ding. As jy dit nie gedoen het nie, kom ontvang het vanaand. God is stil tevrede, Safanja, ook met jou. Mag het vir jou geseënde nuwe jaar wees. Mag jy saam met Christus 'n nuwe pad vat. Kom ons bid. Dankie Here vir hierdie nuwe pad van die prediker. Hierdie stil pad waar u my raakloop met lewende brood. Here gee dat ek in 2021 op hierdie stil pad elke dag saam met u as die eregas en die gasheer sal lewe. In Jesus naam. Amen.
We'll be right back.